Van die begin af wou ek nie 'n boek skryf wat net uit 'n reeks seksuele ervarings bestaan nie. Jy weet, omdat ek het gevoel ek het al daai tipe van storie vertel en ek het dit ook probeer laat plaasvind oor die hele wêreld om dit vir my interessant te maak en omdat ek nie noodwendig die storie hier in Suid-Afrika wou situeer nie. Ek wil graag die seksuele ervarings so gedetailleerd as moontlik beskryf om die, sal ek sê, die motief aan die einde van die boek volledig te realiseer. En dit slaan ook op die titel. Ek het my woorde probeer reg kies en my sinskonstruksies, want ek wou nie dat dit klink soos loslyf. Sommige van die ouer mense sal daai tydskrif onthou. Terloops, ek het hierdie boek eers in Engels geskryf en dit was my eerste probeerslag in Engels. En ek dink dit het nogal vir my gewerk na ruk. Dit was aanvanklik moeilik, maar na ruk het ek tog gevoel dat ek die slag gekry het, omdat ek toe met die Engels, ook met hulle geweldige woordeskat, het ek gevoel ek kan meer van 'n afstand kry tussen die seksuele tonele.